koop hierdie noordpoollywe is gereed. Wat? Hierdie is ons Christmas kreet. Ah, oh, Power. Kom ons doen dinge die traditionele manier. Met 'n lekker groot... Ho, ho, ho! Maar nie die type hou nie, as jy weet wat ek bedoel. Geef my nog bietjie sneeuw in my oorfone. Woe! Vroeg ochend, slaap in my oor. Kersvader was hier, wat? Kan jy dit glo? No way! So baie geskenke, groot en klein. Van een Ben 10 hemp tot een choo-choo trein. My geskenk, in een box. A PlayStation? Nieuwe Crocs. Yes! Jingle bells, jy maak my klokkie slij. Een dubbel CD van Robbie Clay? Leonie my! Oh, damn. Is jy chip altyd in? Geseende Kersfees! Jou, hoor die girl. Ek is ijskoud gebouw soos een sneeuw man. Los jou kouwe skouwer en join my by die vier man. Jy is 10 en ek is 11. Wat sê jy? Ek is moeg om op jou skoot te sit. Staan op en bring my... Ah, okay, Bauer. Om die kersttafel laat ek die klappers klap. Ouma Steenie het weer een te veel gevat. Laat die champagne pot klink op een nieuwe jaar. Melk en cookies, kersvader gaan vir nobel jaar. Classy kersvader. Gesoene kersfeers. Hier is die kersfeest, Lysie! Rarig, Bauer! Vir Boetie, een gebreide trui van ouma. Kijk! Vir Sissy, een pink pakkie loombed. Vir mama, e-boek van Nathaniel. Boring. En vir papa, kouse? Sokkies! Ah, close. Vir ouma, een groot vet drukkie. Wow. Vir opa, ouma se beskuitjies. Vir Rufus en Bruno, lekker vleis, bene en vir Niggie en neefie, absoluut niks nie. Wow, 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 stop die muziek. Is ek jou neefie nie? Okker Kersfees! Ho, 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 dis nou tyd om iemand bietjie vast te hou. Wow, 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 die meisie behoort aan die ander ou. Ja, dankie man. Ja, dankie vir jou. Kom, sien die volgende jou. Yes.